Hulle het en oor en weer gegroetery en bekendstellery totdat sy uiteindelik voor hom wou staan kom. "Hi, Chip." 'n Oomblik lank het hy nie woorde nie. "Goeienaand." Knik hy op laas stywerig in die nek. Dit lyk of sy nog iets wou sê, maar tot sy groot dankbaarheid koes sy verby hom na binne. Sy pa gaan definitief nie van haar stywe klere hou nie, dink hy, toe sy oog op die ouer man val. Vara hier het besig is om die tasse uit die kattebak te haal. Hy haal hom om te gaan help en eers toe hy met 'n tas in elke hand op pad is na die gastekamer. Onthou hy dat hy nooit eers behoorlik gekyk het hoe lyk die tannie Nanda nie. Hoe kom dit jy my nooit vertel dat jy sulke oulike kinders het nie, Ermin? oor haar stem vanuit die kombuis. Vlugtig sien hy die meisiekind langs die yskas met daardie helder blousie kan 'n mens haar skaars miskyk rooi soos haar lippe. Die tasse is swaar sodat haarde sommer uit sy vingers laat glyval langs die beddens. Hoe lank sal hulle nou eintlik van plan wees om te kuier? Hy hoor sy pa agter hom. Pa, is dit net hulle twee wat kom kuier? Ek meen met die vier yskelike koffers. Sy pa grinnik en skud sy kop. Dis nou maar eenmal vroumies sê hom. Hy geniet ook nie eintlik sy ete nie en hy was so honger. Maar my meisiekind oorkant hom. Sy het darm van haar kaugom ontsla geraak merk hy. Sou sê dit nie dalk onder die tafelblad vasgeplak het nie. Sy eet ook nie eintlik veel nie, seker bang sy word vet. Een bord kos kan baie maklik daardie broek laat oopbars. Hy verleg hom vir sy gedagtes toe hy sy ore vol warm word. Dit sou beter wees as hy liewer sy aandag by die groot mense se gesprek probeer bepaal. Ek kan julle nie sê Hoe dankbaar ek is dat julle ons die geleentheid gee om hier te kom uitspan nie. Ai Nanda. Dit was soveel jare van dat ons mekaar gesien het. Stefan en Estelle was toe 5 jaar oud. Hy probeer ongemerk na haar loer en betrap haar blik op hom. Dis sy wat eerste wegkyk. Met William se storie kan ek nie kantoorwerk volhou nie en dit sal my te veel bind. Daarom dat ek vir hulle mense sê dat die eiendomswêreld dalk net die oplossing mag bied. Treëntannie Nanda se stem en Stefan sien sy pa bevestigend knik, soos of hy alles verstaan. Of dalk weet hy wat William se storie is en verstaan hy werklik. Sy sê sy doen baie goed. Pieter Nel eet eers klaar aan sy mond vol kos voordat hy antwoord. Ek dink dit is omdat Hermien onder rustige omstandighede werk. Sy hoef nie werklik in kompetisie te wees met 'n ander agent wat elke kliënt voor haar neus kan wegrap nie. Haai my man. Hoe kan jy so sê? Natuurlik is ek ook in kompetisie met ander. Wat ek wil sê is dat jy nie onder finansiële druk gebuk gaan nie. Verkoop jy nie vandag die huis nie? Is daar nog altyd 'n ander dag. Dis nie 'n kwessie van kinders sonder kos of klere by die huis nie. Maar dit was nog nooit vir my nodig om my daaroor te bekommer nie, want ek doen goed vir myself. Jesus. Hy knik sy kop geduldig op en af. Dis nou net wat ek Fernanda probeer sê, dat jy ontspane voorkom omdat jy weet jy doen goed en al sou dit nie so goed gaan nie, is daar nog altyd jou man se inkomste waarop jy gesin kan deurkom. Die kliënte voel nie bedreig deur jou nie en voel nie asof jy hulle probeer afsmeer omdat jou kommissie jou brood en botter is nie. Ek is seker dit sal dieselfde wees met Nanda. 'n Minnel klink op die verdediging sodat 'n ongemaklike stilte oor die tafel daal, toe die ander vrou nie reageer nie. Stefanie sien die veelzeggende kyk wat sy ouers verwissel en weet sommer dat die gesprek voortgesit sal word waar hulle kinders nie by is nie. Hy maak dan ook sommer kort na die ete verskoning en verdwy na sy kamer. Sonder veel belangstelling blaai hy deur die tydskrif wat Karel die vorige dag vir die dorp afsaamgebring het. Waarvoor koop sy dit nog as dit omtrent net uit advertensies bestaan? Vrou Mieses se kopbewerk beslis anders of dit werk glad nie. Wat sal hy stel my se kind nou wil doen? Hy kan na môre die verklee mannetjies in die tuin wys. Miskien krul sy so vir hulle dat sy weier om verder enige plek saam met hom te gaan. Jolande het die dag in die klas skoonhartig gegig toe sy die verkleermannetjie op haar sien loop het. Jy is nou besembekse klas. Miskien as hy nou vir Jolande aan die meisiekind voorstel en hulle twee dalk bevriend raak die twee ligte kloppies aan sy kame deur ruk om uit sy gedagte wêreld. 'n Kerel wat om die deurrand loer, met 'n poniestert wat krullerig oor haar skouer vorentoe val. "Het jy my tydskrif?" Sy loer in die gang terug en glip dan na binne. "Sjy is mooi hè?" "Wie?" Hy maak die tydskrif toe en hou dit met 'n uitgestrekte arm na haar uit. "Ag man, jy weet wie." Sy neem die tydskrif en kom sit vertroulik by hom op die bed. "Is stel natuurlik" Maar nou, as hy hom hier so na gesig gehang het nie, sou ek seker ook 'n oordeel kon fel. Ag, Stef, ek ken jou. Wat gaan jy hulle môre doen? Ons. Ek weet nie wat sy gaan doen nie. Ek gaan, Mamma sê dit net nou klaar gesê, jy sal haar môre 'n bietjie rondwys. Hoe kom ek? Ek en Linda gaan môre oggend na 'n modeparade en daarna gaan ons vlieg. 'n Fantastiese vooruitsig. Dan kan sy mos saam met julle gaan. Ousit moes nie vir haar ook 'n kaartjie gekoop nie. Bytendien, Mams het gesê ek weet dat ek haar sou ontwys. Troos, sy lyk verontwaardig. Net nou in die kombuis, toe sy koffie gemaak het, hy sug diep. Ek glo jou. Jy hoef nie so beswaarder te klink nie, Genis, terwyl sy en koers haastig huis toe toe hy na deur toe toe hy na sy kussing voel voel. Haisie vroeg in die oggend vroeg wakker en kan skaars wag dat dit 8:00 uur word. 5 voor 8 tel hy die gehoorbuis van die telefoon op en skakel die nommer wat hy maande reeds uit sy kop ken. Dit de duur nie lank voordat 'n vrou se stem aan die ander kant antwoord nie. "Tannie Ronela, dis Steefan hier. Kan ek met Jolande praat asseblief?" "More Steefan Jong. Jy is vroeg in die gang. Ek sal eers moet gaan kyk of daardie dogter van my al wakker is." Hy lag sien weer agter. Hy weet dit is vroeg. Maar hoe moet hy nou ook maak voordat sy dag dag uit is? Jolande se stemmetjie klink vagerig op. Wat's fout? Niks. Lus vir muurbalk voor jy langs die see gaan lê? Hy lus nie, maar dit kan nie kwaad doen nie. Hoe laat? Ek sal nie ewig by jou wees. Sien jou. Eers toe hy omdraai, merk hy die meisiekind in die gang staan sodat hy effens skrik toe toe hy haar so skielik sien. Jy is vroeg met jou girl op die foon. "Môre," hy groet stywerig. "Jy is welkom om saam te gaan. Ek en Jolandi gaan meerbals speel." Hy oorweeg dit om te sê dat dit nie sy meisie is nie, maar laat vaar die gedagte. Laat sy dink wat sy wil. "O, speel jy squash?" "Ja, en jy?" Jispert is 'n groot liefde in sy lewe en hy kyk met nuwe belangstelling na haar. Maar sy lag net en skitter kop. Ermin Nel hoor hulle praat en roep hulle om vir hom buite gekom aansit. Dit voel vreemd om so vroeg in die oggend by die eetkamertafel te gaan aansit. Hy is gewoond daaraan dat elkeen sy eie soggens vir sy eie ontbyt sorg en dit partymal nog sommer so staan staan in die kombuis verorber. Vanoggend is daar boone op 'n verskeidenheid papsoorte op die tafel. En die reuk van spek en eiers in 'n pan kom vanuit die kombuis. Hy eet nie veel nie, want hy weet Jolandi kan 'n gedigte teenstander wees wat hom soms kruis en dwars oor die muurbalbaanse vloer kan jaag. Buitendien is hy nie eintlik honger nie en bly voortdurend bewus van die vlammend oranje naels van die meisiekind aan die ander kant van die tafel. Die kaktiekleure gekortbroeke daarom nie so styf soos gister se denim nie. En haar vel se sonbruin word ook op sy beste vertoon teen die geel van haar blousie. Sy so sou oulik gelyk het as dit nie was vir daardie verskriklike naalkleur nie. Hy dink skielik daaraan dat hy nooit so na die meisies in sy skool se klere drag opgelet het nie. En hy sien dan skaars wat Karel dra. Maar miskien is dit omdat sy so onder sy neus sit en omdat sy skraal adems het. Hy het gesien hoe beweeg die spiertjies in haar voorarm toe sy net nou die botter oor haar roosterbrood gesmeer het. Sy is ook nie lief vir pap nie. Dit kon hy gou sien en saam met haar voel.